warm nie eintlik op, soos ek, soos praat net baie, en dan is ek opgewarm. Jo, verseker by jou, toe ek saam Demi gesing het, dit was 'n baie special aand gewees. Havaianas, dis die plein swaardes van hulle, dit word die vuil nie. Dit is erg, soos daar was rarig baie. Ons het gister by die, toe ons geteken het, toe was daar soos 3 of 4 gilkies wat gekom het, toe vraag ek met soos die sticker teken, maar hulle wil net een vir hulle vriendin hee, wat een groot crush het op my. Maar ek moet net haar naam ook bijskryf, ek denk haar naam is Rwandi of iets dit gewees. En toe, en op die einde, toe sê sy, okay, dankie, ek is Rwandi, en toe soos loop hulle net. Ek weet nie, dit was een very best een gewees. Ek kyk baie op na Rwan, de toy. Ek het maar van kleins af opgekyk na hom. Het is tussen 2 mense. Hulle is Engelse sangers. Of John Mayer, of Zach Bryan. Het is een van die 2.